So this is a by Station Coffee Company and Potch. Potch is nog lang nie klaar nie, hier is nog soveel talent. En ons is hier vanavond met die open mic night wat nogal baie lekker is. En ons is bezig om nog talent te soek vir ons ATKV-Liedjieslypskool. En ons het al een hele paar gesien en is hard en ek kan nie wacht dat ons mentors ons handen kan kry op die mense om hulle te slyp en hulle te polish en dat hulle die liedjieskrywers word vermoorde nie. So die songs in die harte van Potch is bezig om uit te kom en het is lekker om het vanavond hier te soek. Is wat pleister, kom jy nog nader? Is dit die vier wat brand, sien ek ons verlater? Is dit die wind wat pleister, kom jy nog nader? If you're not here with me, what is love? If you're not guaranteed, what is love? If it just doesn't live, what is love? Want daar is niks om te sê, niks om te doen, maar jy bly steeds een visioen. Hoe moet ek lewe, als gaan vergete, was die doel om gebruik te word? Sê my hoe. Ek wens jy wou, ek wens jy wou, vir altyd. En ek hoop jy weet, die tyd gaan so gauw voorbij. Ons tyd is amper uit. Jy is uniek, jy is spesiaal, net soos jy is. Moet nooit verander nie, jy weet wat in jou siel. En al eindig de bitter soet, bly steeds die vuur wat in my woed. En al eindig de bitter soet, wil ek jou steeds vir een laaste keer kan groet. Hemel oor die kans, ek vat die kans, en deel jou leven met my. Ek sal nie oordeel al sê jy te veel, hoe moet ons al liefde kry? Maar die tyd het verander, mense het verdwijn. Ek en jy het groot geword, ons is nou nie meer klein. Jy was nog altyd my ridder op die pad. Ek wil jou vasthou in die donker, as jy nie kan slaap. Ek sal bundels vir jou skryf, vir my dreig jy as ek koud draak. Wil wees wat jy is vir my, want jy is beautiful vir my. En ons dagdrome wat skitter, van die dak op en die grond, as jy saam my lach.